En hallo daar kykers, soos julle weet is weer eens 'n ander Vrydag, maar hierdie ene is bietjie meer spesiaal. Ons het die Erling Pumas wat Saterdag hier gaan jol saam met die Welwitschers en ek is met my right hand man Andrew Pullman. Andrew, hoe excited is jy vir môre en vandag self? Ja, nee, ek dink dit gaan 'n lekker geleentheid wees. Ja, Pumas, ja, bring dit altyd 'n goeie, baie hoë kwaliteit span. So ja, ons gaan vandag bietjie gees vang. Ons gas op die show, een van die karakters van die Namibiese rugby span, Aranos Kutse, man wat al 'n lang pad saam met die span kom. So ja, dit gaan lekker wees. En ook een van onze ander gasten is die kaptein van die Welwitschers, Prins Pagos. En Andrew, vooruit zien en voor ons kyk vir die rugby. Ek weet jy het die span gesien van die Erling Pumas. Vertel ons bietjie hoe lyk dit daar? Ja, so hulle span wat die SA beker eindstryd gewen het teen Griquas, amper 'n hele span wat net so hierso is met 'n paar ekstra nog ouens en so. So hulle lyk baie sterk. Hulle het 11 games in 'n ry gewen om daai kompetisie te wen. So goeie spanne geklop. So dit gaan nie maklik wees nie. Dit gaan definitief nie maklik wees nie. Die Mpumalanga span. Mpumalanga is dit mos? Nee, Ja. Mpumalanga, nee. Ja, die span van Mpumalanga gaan môre hier wees op die Hage Geingob stadion. As julle in Windhoek is, maak 'n draai hierso. Ons gaan almal hier wees. Hoeveel is tickets per die deur? Ek dink is R100. Ja, hoofpaulion kaartjies dink ek is 150. Yes. En dan hoofpaulion vir volwassenes dink ek is $100. So, maak seker julle kom maak draai hier by die Hage Geingob stadion vir die groot game. As julle nie hier kan wees nie, skakel in op DStv kanaal 285, GoTV kanaal 25 en ons kry julle hierso maar vir nou. Ons gooi kolle. Hi daar kykers, is jou gunsteling brei-aanbieder Patricia hierso en natuurlik is ons by Metro Fresh om bietjie inkopies te doen vir vandag se episode. Soos julle kan sien, moet ek nog gaan aantrek, so laat ek nie vir julle laat wag nie. Let's go do some shopping en dan gaan brei ons. Let's go. Okay kykers, soos julle kan sien, inkopies is gedoen. Ons gaan betaal nou en dan gaan ontmoet ek vir Brian en Andrew op die rugbyveld.
Asai, welkom kykers. So ons gas vir vandag, so Johan Coetzee, algemeen bekend as Aranos. Ja, natuurlik ou hand by Namabi se rugby, 3 wêreldbekers gespeel. So van 2015 af. Welkom vir ons show, Aranos. Ja, so hier is natuurlik hierso vir Namabi se veldtog om te kwalifiseer vir 2027 se wêreldbeker. Ja, so natuurlik Julie maand in Uganda. Ja, so vandat jy sou maar hierdie week as jy weer aangekom het of so. Ja, hoe voel dit om terug te wees hierso in die Namabi se mix? Nee, ek baie dankie dat ek hier kan wees. Baie lekker. Ek moet sê dit is altyd lekker om weer tuis te wees in jou waar jy groot geword het en familie. Ons maar soos familie Namabi. So ek moet sê dit is vir my baie lekker en is altyd vir my voorreg om terug te kom. So nee, ek sien baie uit en ek glo Namibië staan 'n goeie kans en ou wil graag hier sou wees want ons wil kwalifiseer en ek dink vir Namibiërs is dit 'n wonderlike ding. So nee, ek sien baie uit. Ek sien baie uit. Asai. So jou loopbaan by die Vrystaat, het jy al 100 wedstryde vir die Vrystaat gespeel of is dit van so al baie lank daar ook? Ja, jy sal nie glo nie, ek is nou op pad na my 150ste game toe. So ek het so 'n paar games agter die rug dan, maar ek mis baie games as gevolg wat ek nou moet toe kom, maar ek doen dit met liefde. Maar nee, ek het nog so 3 wedstryde oor dan as ek by 150 en ek dink dis deesdae se rugby ou kom nie altyd by daai getalle uit nie. So ek dink dis 'n goeie ding. Ek dink dis 'n goeie ding. Ja, 'n goeie innings gebou daarso. 100% ja. Nee, so ons hoop maar vir die beste. Ja, so ons dink ons winter hierso en daarom nog nie so baie erg geraak. Miskien kom dit nog hierso 'n bietjie later. Ek weet nie, maar hoorie so hy is al klaar lekker op scout. Ek weet nie. Ons gaan met 'n bietjie vasbyt en lus lyk, maar nee, hy gaan mooi loop. Ek glo hy gaan mooi loop. Kyk, is altyd lekker om so droë gras te speel, maar wat kan hy nou doen? Dis maar jy kyk jy het voordele en nadele. So jy speel op kakveld, maar jy gaan jag lekker. Ja. As dit so koud is. So nee, hy werk mooi. Okay, nou Aranos, ek het een vraagie net. So jy's nou klaar met die klub rugby vir nou. Just nou ons fokus nou op die Welvichas. As jy nog 'n bietjie vir ons kan vertel, condition wise, physically, mentally, hoe voel jy en hoe goed van 'n kans het ons soos jy sien om te kwalifiseer vir die 2027 wêreldbeker? Man, dis moeilik om op die stadium te sê. Ek is nou 'n week terug hierso. Okay. En ek het gister en eergister die eerste keer saam geoefen. Maar ek moet eerlik sê die ouens werk hard en hulle doen goed. Hulle op die oefenveld en so. Game gewys is dit nog moeilik want dit is nog almal met hulle voete vind. Almal moet nog so bietjie mekaar leer ken en saam speel en daar word heeltyd geruil met ander spelers en so dit is nog moeilik om daai stadium te sê. En die wedstryd vorige naweek teen Uganda. Yes. Ons het gewen, maar daar is nog werk. Maar ek voel ons gaan goed doen. Ek dink ons sal goed doen met die Afrika beker. Okay. Ja. Dis definitief baie goed om te hoor. Ja, so kom ons vra miskien gou, jy het mos ook vroeër in jou loopbaan ja, kom ons sê ek dink jy so van 2008 2009 af wat jy al professioneel rugby speel, ook 'n paar seisoene in Frankryk gespeel en so. Ja. Vertel ons 'n bietjie miskien van jou ervaring in Frankryk en so. Ja, nee, ek moet sê dit was interessante tye geweest. Dit was baie lekker geweest. Ons het dit baie geniet. Maar ek is bly om terug te wees in Suid-Afrika, maar kyk, daai dele in Frankryk is maar altyd die taal, is maar altyd die groot ding. Jy weet nie lekker wat aangaan nie en jy probeer maar uitvind, maar gelukkig en by Racing Metro was daar 'n paar Suid-Afrikaners geweest. So hulle het jou mos net maar altyd touwys gemaak. Ja. Dis 'n Franco van der Merwe en dis Jacques Cronje, daai ouens was nog daar geweest. So hulle het jou altyd touwys gemaak, maar ek moet sê dis maar net lekker om by jou eie mense te wees, want so daai Franse mense, ou kan ook nie elke dag 'n croissant eet en droë brood hê. Nee. Ja, nee, kyk. Okay, een ding is ons is by Haggie Geingob stadion en die Ventpark is amper gereed vir die naweek. So as jy 'n bietjie geras in die background hoor, asseblief moenie mind die. Is die ouens wat aan die gang is met die soiswerk en al daai goed so ja. Net 'n disclaimer vir die kykers. Ja, ek sien die opbou is ook lekker aan die gang daar in die kombuis. Ons sal later kyk wat daar in die kook is. Dis dag vandag in die kombuis broer. Ons maak
Braaipaai en Patricia is betrokke vandag. So ek gaan eten help in die kombuis en ek is nie confident nie, Andrew. Ek sal nie vir lieg. Ek is glad nie confident. Dit lyk is dit gaan tou wees. So I don't know. Ek sê dit klaar vroeg. Okay. As die kos bietjie aan nie lekker kant is nie. Ja. Set net jou game face aan. Ek sal Verkoop dit net asseblief. Ek sal so hoe sê hulle maak asof jy lus is. Asseblief. Yes. Ek gaan dit help. So ons sien voor dit vir die kos in die kombuis. Soos ek gesê het, is 'n braaipaai. Ons gaan bietjie met hom speel. Prins Gwagosep is saam met my daar in die kombuis. Hy gaan my eten help met 'n paar van die goedjies daar. Maar vir nou gaan ons gou vir 'n kort advertensiebreek en dan ons is nou terug by julle. Okay kykers, soos julle sien het ek vinnig gekom rush hier om vir Brian op die veld te join. En vandag in hierdie segment is dit 'n bietjie van 'n spesiale segment. Yes. Brian, wat gebeur in hierdie segment? Kyk nee, onthou julle laasweek toe ons julle gesê het dat's 'n lithium power drill. Ek kon dit nie deel goed wat jy gesê het laasweek nie, maar ek weet vir 'n feit Kom ek help jou reg. Hy Is is 'n baie lithium spesiaal. ion impact power drill. This thing is heavy, guys. Exactly. It's heavy. Kom op. Dat hulle kan sien. Yes, please. There we go. So ons het ons wenner gepiek, Okay. maar weet jy Brian, this picture, hy het gewen. Kom ons kyk net hoe lyk hierdie foto. Die foto, it's the one. It's I from the minute that I saw that photo, I felt like it was the one. It was the one. So baie geluk aan Andrew en sy seun Mikael. Hoogtred? Hoogtred, yes. Yes. Hulle het gewen hierdie awesome impact power drill van Total Tools Namibia worth $2,600. Wow. 2.6. Ek glo nie ek sal Wow. 2.6 spandeer op so iets nie, maar jy was Maar baie. Maar julle het hom vry gekry, die Hoogtred familie. Ek hoop julle is baie opgewonde en baie excited vir hierdie drill. Definitief, maar ons het 'n videoetjie net om bietjie te verduidelik hoe het hulle hierdie prys gewen en wat het mekeer met die kar. So kom ons hoor wat het gebeur. Kijk, wat maak jy? Ek sê ja, Is dit? Oh, wie se polo is die? mama polo. Oh, oké. Dit sien. Soos julle gesien het, het hulle twee hard gewerk op hulle mamma se kar. Ek dink Andrew het baie gehelp. Ek dink Mikael het die meeste van die werk Sal hy sê gedoen. die meeste gedoen. Ek dink hy het die meeste Want jy kan gedoen. sien hy's daar, hy's besig met die kar en joh. Ja nee, hy het 'n goeie toekoms. Hierdie tool is in goeie hande, weet jy Yes, dit? it will be used a lot. Yes, Ons kan sê. Nou dit kan ons Brian, hulle twee het nou so lekker gewerk op hulle se mamma se kar. Het jy enige, memories dat jy ook so hard gewerk het? Kyk, So met jou pa. as ek moet eerlik wees nie. My pa is lief vir karre en hy is lief vir mechanics en hierdie kar goed, maar van kleins af het ek nooit interest gehad in 'n kar se engine of ek kan 'n tire change. Oh, at Dit least, kan ek ten doen. minste Dit kan jy ek doen. dit. Maar onder die hoed en die olie goed meewerk, stel ek nie Is dit belang vir in jou nie. nie? Ek was meer like 'n computer like die geeks, die Okay. nerd ouense. So ja. En jy? Nog nooit in 'n kar so gevat nie. Okay. Ek weet Kan nie jy hoe om 'n tire tyre te change? change. Oh, Patricia. So as weet hierdie impact drill sou niks in my hande beteken het nie. Sjala. Maar by Andrew en sy seun weet ek hulle gaan dit gebruik met liefde. Maar ons het nog een klein verrassingkie. Mikael het vir ons 'n video gestuur Okay. waar hy ook sy skills bietjie vir ons wys. So kom ons kyk hoe werk Mikael under the hood. Goeienaand Alma, my naam is Andrew en dis my seun Mikael. Ek ry 'n Polo Player 2002 model. My kar het timing probleme gehad en hy wou nie gestart het. My seun hierso het my gehelp om hom aan die gang te kry en hy ry nou nog. Nee Mikael, het jy dit reg gemaak? Okay, Mikael het definitief die skills Mooi papa. om dit te kan doen en hierdie power drill in goeie hande soos ek gesê het. Definitief. En saam. hy tog te kosbaar daaronder besig met sy eie power drill. Maar weet jy, ek is bietjie jaloers. Want die dingetjie lyk nogals mooi. Hy is baie mooi en hy swaar. Ek Hy voel is. kyk as iemand vir jou geskenk gee, nee. Hoe swaarder dit is, hoe beter Yes, dit voel. Definitief. En Sien vir jy? 'n power drill. Perfek. Wat is jou kleintjie by the way? Ek het hom in die kantoor gelos. Ons het 'n kleintjie gehad, as julle die Facebook bladsy dopgehou het, julle gesien hoe ek en Brian bietjie gespog het met die kleintjie. Ja.
Maar is nou eers genoeg van die. Mikael, ek hoop jy geniet dit saam met jou pappa as julle nog 'n bietjie van die handiwork by die huis doen. Een laaste verrassing voor ons oorvat, kykers. Ek het besluit ek challenge vir Brian vandag in hierdie episode. En ek voel dit was nie direk die titel vir my, the challenge nie, maar challenge accepted, dalk, I guess. Brian, sien jy hierdie mooi voorskot? Hierdie mooi gooi kolle voorskot hierso. Yes. Vandag gaan jy dit in die kombuis trek. Maar Patricia, kyk nee, na alles wat jy daar by Metro gekoop het nie. En ons het almal gesien wat Patricia gekoop het nie. Dit lyk dit gaan se tawwe dag om in die kombuis te wees vandag. Is dit kom jy miskien besluit dit ek moet in die kombuis wees. Ek het volle vertroue in jou Brian Okay. dat jy nie hierdie braaipie sal opmors nie. Okay, ek het die Wilwitches se kaptein langs my. Ek en hy gaan saamwerk. So hy moet nou die leadership skills op die rugbyveld. So dalk sal hulle handy inkom en ek vertrou my ons gaan jou trots maak. Ek gaan nog steeds hier sou wees om te loer Okay. wat julle doen, maar vandag is Brian julle se braaimaster met sy gas. So laat ons die tyd mors en Laat ons tot die nog tyd mors, Andrew wag ook vir ons gaste wag vir ons en hy braaipie gaan homself nie braai nie. Nee, ek gaan nie. Braai by the way. Ek het nog nooit disclaimer by the way, nee kykers, ek het nog nooit in my lewe al ooit braai Pie. probeer, maar ek dink nou aan braaipap weer. First time for everything. So, ons probeer en ons gaan sien hoe dit uitwerk, maar ek is opgewonde en excited. So, kom ons kyk hoe werk dit uit. Kom. Gooi kolle mense, ons is nou hierso by ProEd en ons kry nou 2 onderwysers hierso wat besig is om fluitte braai. Nogals op die school premises. So ons wonder wat gaan nou hierso aan. Maar dit is nou Martinus en Yuri. Hulle is 2 onderwysers hierso. Ouens, wat maak julle hierso? Praat asseblief. Okay, ons het 'n bietjie minute stakes op die kole. Ja. Ons doen dit vir ons kwartaal afsluiting. So ons braai nou, almal gaan iets lekker eet en dan gaan ons bietjie gaan rus. Maar hierdie lyk nou 'n bietjie te min vleis vir almal gaan nou lekker eet. Daar is die res. O, alright. Dit was stukkie. Is dit nou veral nou vir die onderwysers hierso, ja? Die laerskool en Tokio onderwysers, ja. Alright. So ons het 'n afsluiting saam elke termyn en ja. Nice. So dis 'n mens moet eintlik weet, dis een van die perks om 'n onderwyser by ProEd te word, né? Dit is net so ja. Nou sê vir my, is dit iets wat julle elke vakansie doen of Kyk ons baie keer wors, baie keer minute stakes, maar ons probeer maar hoor wat soek die vrouens want meestal is ons maar vroue onderwysers. Ja. En as hulle sê hulle soek stakes, dan doen ons stakes. So as hulle soek wors, dan doen ons wors. Nou wat se gebruik jy nou 'n spesifieke resepie hierso? Want hy lyk asof hy ons koop sommer by Checkers. So Ja. dan ons het iemand wat ons daar ken, so dan koop ons by hulle en hulle sê hoeveel ons soek, wat is spice en dan maak hulle vir ons. excellent. Ouens, geniet dit. Gooi kolle man. Dankie. Alright. Kijk, eerst zo vandaag, zoals jullie gezegd, zoals Patricia gezegd, zij zit voor ik en Prins op je spot, Prins. Dank je dat je samen met ons is op de show vandaag. Easy, it's good to be here, man. Nice to have you on the show. So, Good to be here. ons wordt op je spot gezet, we're on the spot today, bra. You heard the news, we're making a braai pie. I don't know if you've done something like this before. For me,
when it comes to fights, usually just, you know, the usual, the braai, the sausages, the chops. The meat, you know, the chopikis. Nothing extra. But for now, today, they said we are doing a braai pie. So we got some tips from Patricia. Are you ready for this one? No, 100%. We're going to kill it, eh? We're going to kill it. Okay, cool. We're going to kill it. Stick with us. We're going to kill it. Try our best. You know, our best is always good enough. Regardless of what happens, our best is good enough. Patricia is not here for you guys to be like, but it's not good enough, what. So we got some tips from Michelle as well. So they told us the first thing we need to do is we need to spray some flour on our board. Yeah. So now you do that for us while I get the puff pastry out. Flour. Okay, so while we're busy with the braai, how often are you in the kitchen? I know you're in Romania with your team, but how often are you busy in the kitchen? Oh, every morning, man. Okay. Every morning I cook up some eggs, you know. Okay. Eggs, bit of bacon. You know, because you gotta eat. As athletes, we eat a lot. Yeah, no, especially I've spent a day with you. Yeah. I think that was last year or the year before that, and I saw how your day goes, how early you always wake up. Just tell us more about like how does your morning routine usually start? So we wake up. Obviously now, it's a bit early because we're in training camp, but on a normal day you wake up around 8 o'clock. Okay. And now get up, have a shower, and then you would prepare some breakfast. After breakfast, talking about now when I'm overseas. Yeah. After some breakfast, then we'd head to meetings, and then have a pre-app session. Okay. After that, we'd hit the gym, and then get onto the field for the first training. And then after that, some lunch. Okay. Get a bit of a rest in, and then afterwards we'll do some units and then recovery afterwards, and then you go home again. You gotta eat. Man's gotta eat. Then you're in the kitchen again, so cook up something in the kitchen, and then just take the day off. If you have to do some extra stuff, personal stuff, you do that, and then you call it a day. Okay, but then weather-wise, Romania, how's the weather there? Is it like, do you usually miss home, or is it also like? Yeah, no, it gets a bit extreme sometimes. Like especially when it's winter time and when it's rainy season, it gets a bit extreme. But other than that, when it's hot, it gets really hot as well. But before we came now, it was transitioning into summer. Okay. So as we speak now, it's hot that it's hot there. So yeah, but summer is nice, you know. Summer out. Nice shorts, vest, Havianas. Never forget the Havianas. Never forget the Havianas. They are very important. Yeah, no, it's nice, man. It's a nice place. The culture is nice. I think I've been there for 8 months now, 8 to 9 months now. So still learning some new things as I go. But other than that, you know, it's good. It's good, yeah. Okay, cool. So we were told we can play with this like how we want. The one thing I think we should have sprayed the thing first. Or do we spray when we take it to the... We sprayed on top. We'll figure the spray out. But I was told we start off with tomato paste. Tomato paste. That's our first one. Take the small spoon. Okay, now here you go. And then, pass me the relish, the kind of relish. The relish, yeah. Okay, we're also going to add a bit of relish. Relish, yeah. Nervous, brah. I'm nervous. Don't be nervous, man. Okay. Are you ready for the weekend? No, definitely. I think we had a great training week. Okay. We're just gonna finalize some stuff this afternoon, and then I'm sure we'll be good to go, man. Okay. I'm very excited for tomorrow. You guys know we are at Hage Geingob Stadium. Like I said, there's some noise here. It's a bit loud, so please excuse us for that. The fan pack is almost ready. So tomorrow you guys can come chill here, get some food, nyana. Okay, maybe not tomorrow. Maybe I spoke too soon. Maybe not tomorrow. It looks like. Okay, I have this talent of knowing when things will be done, but it looks like maybe the other week by how I see things, because these bricks are still wet this side. So let's wait for those. I'm in good hands. I'm in very good hands, my friend. Okay, so relish-wise, are you a mushroom guy? I love mushrooms. I love mushrooms. Patricia does not like mushrooms. I don't know how people eat a nice English breakfast without mushrooms. Then you might as well just give the breakfast back, man, you know? I think Patricia needs to hear that. She does not like mushrooms. Make it make sense. Okay, then there's some relish. I'm big on mushrooms, so I'm just gonna toss a couple. Them there a little bit. Then we're gonna sprinkle. Get this load off a bit more. This is the type of meal that you need to eat before a big match, you know, like before taking on a team like the Pumas. Yeah. That's like get some carbs, good proteins. Yes. Some fats, you know.
everything put together here. So we got some mushrooms, we have some pre-boiled, I think it's boiled, boerewors. And then, yeah. Patricia wouldn't like this because there's a lot of mushrooms. Mushrooms actually, they have abundance in zinc. Okay. And zinc is one of the minerals that, is very, what is the word that I'm looking for? Like good for you? Like it's very good for you. It's very essential for the body recovery, hormone production, and all the stuff. So is it? Very I had much. no idea. Very much. I had no idea. Okay, so are you a fan of chili? Do you like chili on your food? Yeah, especially after a long weekend, Okay, cool. So I'm just gonna sprinkle a bit of chili, not too much, nothing too crazy, and yeah, I think we need to wrap it up, get our things ready, put our bright pie on the fire. I almost licked my finger. But okay, viewers, so ons is amper klaar so. Ons gaan net gou vir 'n advertensiebreek, dan maak ons dit alles mooi die mekaar, die kaas moet nog bykom. Maar na dit sal julle sien wat hier by die vuur gebeur so. Glen geskakel ons steek. No, terug vir julle. Okay. I was supposed to. Taking flight has never been easier. Paratus is introducing Sky-Fi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts, starting from $500 million excluding VAT per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Sky-Fi internet for just $15 million per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more, or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared, Paratus. Alright, gooi kole, ons is weer saam met Frans Joubert. Frans, weer eens baie dankie dat jy ons gejoin het. Ons het sekere triks wanneer dit by kamera werk kom. Ek gaan nie meer daaroor praat nie, want mens vertel nooit mense geheime, verklap nooit mense geheime wanneer dit by sekere produksies kom nie. Maar Frans, ProEd is nou deel van die Namibiese skole, sekondêre skole rugby liga. Vertel ons 'n bietjie hoe vaar ProEd in vergelyking met verlede jaar. Julle het nou verlede week ook gespeel, teen wie het julle gespeel? Hoe het dit gegaan? Okay. En hoe lyk die pad vorentoe? Ja, kom ons begin by die vorige week het ons teen die Duinese gespeel. Was maar deur mekaar wedstryd. Ons het met 1 punt daar verloor. Huidiglik in die liga het ons nog net 2 wedstryde gespeel. Okay. So ons het nog 'n paar om te gaan. Ons het so 4 tuisgames wat ons nog moet speel. As ek hulle moet vergelyk met laas jaar se span, laas jaar het ons regtig 'n baie talentvolle spannetjie gehad. Okay. Hulle het tot met semifinale teen Windhoek Gym gespeel. As ek reg onthou het hulle daar met 1 punt verloor. Okay. Natuurlik wil ons dieselfde standaarde probeer handhaaf en weer semifinale in die Superliga haal. So daar is bietjie druk op die nuwe manne. Ons is 'n groot groep seuns wat nuut is by die rugby. Nuwe afrigtingspan, nuwe strukture wat ons in plek gebring het. Maar ja, die verwagtinge is hoog, so ons gaan probeer 'n semifinaal Superliga haal. So wat is julle volgende game? Ons volgende game is nou met ons groot sportdag. Ja. Ons skool raak nou 30 jaar oud. Nice. So ons het die middel van Julie het ons 'n groot skoolvakansie partytjie week waar ons dinees gaan hou en danse. En dan daai komende Saterdag is ons sportdag, 19 Julie. Nice. Daar speel ons teen Moria ons Superliga wedstryd. So dis deel van die liga? Ja. Okay, so dit gaan nou eintlik 'n baie opwindende tyd wees, né? Ja. As jy nou vergelyk met die sterker spanne, julle sterkste deel van julle spanne, is dit die agterlyn voorspelers?
Definitief die voorspelers. Okay. Julle het groot ouens. Ons het groot manne, ek Ja. dink ons het van die grootste voorspelers in die liga op die oomblik. Ja. So natuurlik is dit rondom ons kern van ons spelpatroon, dat die forwards ons in die voorvoet kan kry en dan daarmee rond ons af met die agterlynse bewegings. En hoe geniet die ouens die rugby? Ek bedoel, dis baie competitive, maar ek bedoel die sport as sulks, jy weet. Rugby bly lekker. Ja. Ek dink as jy uit 'n rugbyhuis uitkom waar jy rugby kyk en jy ken mense wat rugby gespeel het, sal jy altyd wil deel wees van rugby. Ja. Vir my is dit 'n groot passie. As ek heeldag kan rugby afrig, sal ek happy wees. So. Hulle sê jy kan wen of verloor, dit maak nie saak nie, rugby bly lekker. Rugby bly lekker. Nou wat die gooi kole betref, julle groot skole dag, sal mense kan braai. Mag hulle braai? Jong. Hulle beter. Ons kan seker na die tyd definitief 'n vuurtjie of 2 aansteek, maar ek neem aan gedurende die dag met al die borge en gazebos wat rond staan, sal hulle seker 'n afgebakende area hê waar daar worsie of 'n vleisie sal gebraai word. Okay, solank daar vleis is, solank daar 'n rookie is, is daar 'n vleisie. Is daar 'n vleisie. Frans, baie dankie. En alle voorspoed. Dankie. En ons sal weer gesels. Goed reg. Alright, goed gaan. Dankie. Kyk, ons gooi kole nou 'n bietjie binne. Want die vuurtjie gaan nou brand daar by die vuurmaatplek. Maar ons het nou vir ons 'n besadigde plekkie gekry. Dit is 'n bietjie reënerig in die Kaap. So ons moet nou 'n bietjie binne. Ja. Maar ons het ons goeie rooi wyntjie en ons narkies. So net jou kant, die afgelope naweek se rugby, jammer die Bulls kon dit nou nie maak nie. Maar dit is 'n goeie span hè. Ja, en dit was my baie opvallend geweest na afloop van die wedstryd waar Jake White gesê het vir hom om hierdie Blue Bulls span of dan nou die Bulls span na die volgende vlak toe te vat, is dit wat hy nodig het. Die ervaring wat daai Leinster span het, 12 Britse en Ierse leeu's, internasionale spelers op elke hoek en draai. So en ek dink dit is waartoe hierdie spel besig is om te gaan as gevolg van die kwaliteit kompetisie waarteen jy jouself meet. So daar is so 'n bietjie gewig in die stelling wat Jake White vir my maak. Leinster is net op 'n ander vlak. Ja, nou moet ons maar almal weg. Nou is dit internasionale rugby. Ons gaan lekker daaroor praat. Namibië speel teen Italië een van die dae. Dit gaan 'n groot wees. Dit is volgende week. En dan ons bou op na hom toe, maar ons het nou 'n goeie cultivar. So dis in al Italië wat kom speel. Namibië moet hulle eers nou 'n bietjie sag maak aan kan die Springbokke hulle nou verder krag maak. Ja, dis belangrik. Ons het weer die narkies, ons het weer 'n goeie cultivar. Ons het gedink ons gaan maar so weekliks dan kyk ons na 'n goeie cultivar, maar hierdie keer kan ek hom ten sterkste aanbeveel. Dit is 'n windmeel se pinotage. So hy is hulle reserve. So dit is 'n ouer blok, briljante wyn. Jy kan hom maar lees en proe, maar dit is 'n ouer blok wyn wat hulle het daar by Windmeel. Windmeel is daar naby Wellington, tussen Wellington en die Parel. Briljante wyn, briljante wynmakers. En hulle het ook baie goeie witwyne. So hulle is bekend ook vir hulle barrel fermented Chenin wat hulle het. Hulle sê hierdie jaar 2025 se oesjaar sê die regte egte wynmakers van Windmeel sê dit is een van die beste oesjare ooit. Maar baie van hierdie bottels gaan eers volgende jaar nou beskikbaar wees. So as jy 25 bottel kry, dan 26. Dis so blykbaar werk. En ek sê dit ook, maar kan ek nou al een kry? Jy moet nog eers 'n bietjie lê. Jy sien dis die hartseer van hier waar ons is. Met kwaliteit wyne soos hierdie, goeie goed vat, lyk dit my tyd. Maar nou ek moet nou vir jou sê wat ek luister wat jy praat van barrel ferment en alles. Ja, jy kan hom ryk hy's. Dis my altyd baie interessant. Iemand het eendag my gevra, "Wat ruik jy in die wyn?" Toe sê ek, weet jy, in die winter 'n rooi wyntjie perfek met rooi vleis. Dis wat ek ruik. Vuurtjie, rooi wyntjie. So 'n barrel dalk gebruik die wynmaker van dalk nou sy neus optrek. Sy sê goeie barrel
Braai maak. Barrel, ja. Ek weet nie. Nee, ek is ook daar. Dis gere wat ek erken. Ek self sukkel daarmee. Die wynmakers wat ek al so ontmoet het, maar dis 'n interessante punt wat jy maak is dat hulle sê jy moet maar probeer vertrou wat jy ruik, maar so 'n bietjie skaam om te sê wat ek ruik. Ek het al vir die manne gesê ek ruik kojawels en dan is dit eintlik neute wat ek tref. Ek weet of neute geur dit nie, maar ons weet hoe proe gooi. Ons weet hoe proe belangrik. So ek gaan agter die slim mense aan, maar die reserve witmeel kan ek die sterkste aanbeveel. Net laasens, ons gooi kole nou, dit is nou, daar's nie groot rugby nou in terme van URC finale en so nie, daar's nog steeds lekker groot rugby en Namibië natuurlik, die Welvichas wat in aksie is teen die Pumas, maar cricket ook so vinnig, lekker gewees, Markram en Rabada en Themba Bavuma, daai drie so tesame in een sin, en dit is gelyk aan klop vir Australië op Lords, om 'n ICC titel te wen. Daai sinne wat ek nou gesê het so agter mekaar is dan maar lekker. Ja, en as jy nou regtig dink daai name het jy nog nooit in een sin in 27 jaar genoem om sukses en om silwerware huis toe te bring. En ek dink as jy gaan kyk na iemand soos Themba Bavuma wat 'n 100% wenrekord het in toetskriket, dan dink jy amper vir jouself, waar en hoe dit nou eers deurgetrek na silwerware toe. Maar dit wys jou die vasberadenheid van hierdie span, die karakter van hierdie span. Themba Bavuma wat saam met Markram Kolf met 'n besering en daar's eenvoudig net van ons gaan hierdie moet doen. En dis op die einde van die dag dink ek wat nodig was vir die Proteas om weer silwerware vir 'n baie lang tyd terug te bring. Maar ja nee, dit het 'n baie lekker nasmaak, amper so windmeel nasmaak in my mond gelos. Ja, absoluut, dit is heerlik en dit is ons van baie van die bottels het ons al klaar ongelukkig in die 5 dae moes hanteer. Feesvieringe. As nou in elk geval lekker cricket op pad ook nou. Dit is India wat nou toer in Engeland. Dis ook nou lekker dat ons het tyd vir toetskriket so 'n bietjie aangewakker. In elk geval maar ons het nog natjies, ons het nog 'n goeie wyn. So die Kaap, ons het 4 keer aansteek en ons kyk uit vir Italië toetse en veral Namibië teen Italië, maar dis lekker vir uitsig. Maar tussen gaan ons 4 keer aansteek in 'n wyntjie op. Ja, ons kan net so wel. Ja, dis celebrate en op dit wat was en dit wat op pad is. Absoluut, ons oefen so. Ja, ons oefen so. So lekker kole gooi daar in Namibië. Ons gooi lekker kole in die Kaap tot volgende week. Groete. Okay, so Brian, come over here, bro. Let's put this thing on the coals. Okay, so we don't have a lot of time. Let's get it cooking. I'm ready. I think I like the ingredients that we put inside. Yeah, here. no, definitely. It's gonna bang. I saw you added some rosemary. Some rosemary. Bit of salt. Salt, pepper, and some sweet chili. Just give it that sweetness. Sweet taste. Yeah, exactly. A lot of cheese. Exactly. They say as sweet as pie, so it's the sweetest pie. It's going to be very sweet. So it's going to be very nice. Okay, but please, before we do get ready for the weekend, how excited are you? I mean, you are the guy leading the Welvichas. Such a young lad. How old are you now? I'm 26 now. Such a young lad. Turning 27 soon. Turning 27 soon. Yeah, so get those gift cards ready. Yeah, when is your birthday, by the way? On the 7th of June. It's now. July. 7th of July. It's yeah. now. So if you guys want to get Prince a gift, please don't be bothered. He is the captain of the Welvichas. How was Romania, man? I didn't ask you about Romania. Like, how was the season this year? How was the rugby for you this year? How did you enjoy yourself? The season was actually good. We started off a bit slow, but I think we picked up first 2 games because we were a very, very new team. Like a lot of new players in. Okay. I think it was turned, I think. Okay, not yet. Okay. I have an idea. I will reduce the fire a little bit. Yeah, let's reduce the fire a little bit. Or we put the focus on the side, rather. Yeah.
and then yeah, back on. Yeah. Yeah. So like I was saying, we started off a bit slow in the beginning because we had a new team, a bunch of new players, so we still had to gel a little bit. But now, going into it, we halfway through the season, and we top 3 on the table. Yeah, and no, it's pretty competitive. It's a competitive. It's pretty competitive league, just a difference of 1 or 2 points. Okay. Yeah. Smoking. I don't know if it should be smoking or if it shouldn't be. But I think CG. Yeah. The feel is big bad, bro. Yeah. I think we should reduce the fire. Let's let it rest first, yeah. While we reduce the fire, I think I'm gonna put it here for now. Yeah. And then we're gonna give it a second to just rest. Second shaft, yeah. Just to cool down a little bit as well, yeah. And then we'll put it back on. Let me just get myself a refreshment while we wait for it to rest. So back to so you guys are in the top 3. On the log, how's the rugby in Romania compared to the rugby here? What's the difference? It's a bit more slow, a bit more contact here, where northern hemisphere rugby is always a bit more physical, and it's more slow compared to southern hemisphere where guys play fast rugby, running rugby. But I think it's a thing of just adapting to the situation and just learning the style of play and then playing accordingly. But other than that, it's competitive. If you're playing at the weekend, you know that it's going to be a tough game. You're going to be sore afterwards. And yeah, I think also it's a very new sport for them. It's a very new sport for them, but they're actually learning as we grow. They're actually learning as we grow, and the sport is growing in the country as well, so it's a good thing. Okay. And then preparations-wise, physically right now, mentally, where's your head at ahead of tomorrow's big game? Yeah, this game is actually part of our preparation for the African Cup, for the qualifiers. So, like I'm saying, we have a very young squad, which is good. We need to start somewhere and build. I think we had a very fantastic week of training as well. Okay. We're gonna conclude that week of training this Friday, this afternoon, and then we're gonna head into the game with a positive mindset. Try our best to dominate, and then play out our set phases as well that we trained. Actually implement the stuff that we trained on the field this whole week, and then we just looking to get a positive result. Okay, and look, this is just like you said, part of the preparations for the club, for the Africa Cup. I mean, it's good for the boys to get starting to gel now. Like I don't know if you've been seeing. There's been a lot of rugby this year, and we're still looking forward to seeing a lot of rugby this year for the local guys to be enjoying. I mean, while you guys are still in Uganda, there'll be a few guys that will still be playing some games this side. How important is it for us as a nation and for you yourself to try and qualify? I mean, it's going to be tough, but to try and qualify for the World Cup. Yeah, no, definitely. Qualification is our priority now. It's utmost important because that's where opportunity comes from. The more, if you qualify, sponsors come in. There are more opportunities to play, players to play. We get to play in outside leagues and other stuff. So, I mean, it's a major deal for us to qualify, and we are looking to qualify, so that there is more opportunity for us outside there. Okay, cool. I think, I don't know now. It either looks it's ready, or I think we need to just take away the fire a little bit and just take away the fire and then before we put it back on. Yeah, before we put it back on, because I think the fire is too much. Yeah. Okay, cool. I agree with you. So, viewers, what we're gonna do is we're gonna reduce the fire. We don't want you to be a part of that process. We're going to reduce a bit of the fire, and then we're going to put our braai pipe back on. It looks nice already. Slow, yeah. But we want it to cook slower because we want the insides to get together. Exactly. The flavors must get to know each other, mingle a little bit, and then we'll be back with the final product. But so far, it's not looking too hectic, and it's our first time trying this out. It's a new thing, even the name itself, braai pipe. So please don't come for us. So stay tuned, and we'll be going for a short break, but we'll be back right after this. Taking flight has never been easier.
Paratus is introducing Sky-Fi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts. Starting from $500 Namibian, excluding VAT, per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Sky-Fi internet for just $15 Namibian per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more. Or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared. Paratus. Okay, so Prins is amper klaar met die breipai. Die vuur was bietjie disclaimer, die vuur was bietjie sterk aan die begin. Arno se advice het net te laat gekom, maar ek het nou deurgekook. Die kas het gemeld. Die boerewors is bietjie warm, alles is lekker en aan die gang so. Ons wag net vir hom om af te sluit. Hy sê net proef self, hy gee die confirmation. Die breipai is gereed. So ons wag net vir hom laat hy net afsluit en klaar maak. Hy sal vir ons nou kom join. Maar een ding wat Andrew vroeër gesê het is Arno's die Pumas se span lyk nog redelik sterk. Ja. Ja. Kyk die Pumas is 'n baie goeie span. Dit is 'n sterk span. Ek sal ons gee die krediet waar dit verdien word. Hulle speel goed, hulle doen die basiese goeders doen hulle 100% reg en hulle is fisies. So ek dink en die Pumas het goed gedoen in die SA Cup. So jy moet dit vir hulle gee en hulle is op die oomblik is hulle 'n lekker spannetjie wat saam speel. So ek dink hy gaan 'n lekker taai die enetjie wees hierdie naweek. En vir die local boys nou, die ouens wat nog nie die kans gekry het om teen sulke ouens te join nie, om teen die level van rugby te speel. I mean, groot van 'n eer is dit net nie vir hulle nie. Ja, nee, kyk, dis altyd dis 'n voorreg om rugby te speel oor die eerste plek, maar om teen 'n goeie span te speel, 'n mooi geoliede span te speel, dit is lekker. Dis en die beste van alles is jy kan net daai uit leer. Maak nie saak die eindresultaat goed of sleg, jy moet net daai uit leer. Dis die belangrikste van al. So dit is 'n voorreg om teen so 'n span te speel, veral vir ons nou maar weer vir die local ouens. Dit kan net goed wees. Tracy? Ja, so in Bloemfontein is mos 'n rugby skrywer Johan de Jager. Ek het in 'n stadium met hom gekommunikeer en toe het jy so ter sprake gekom of ek hom gevra wat weet jy van jou besering of iets en toe sê die filosoof. Dis 'n filosoof. Ja, anyway, so soos jy nou kan hoor, man wat baie perspektief het, 'n lang loopbaan gehad het. So in Frankryk het jy nou net genoem, jy het ook mos onder andere jou paai 'n bietjie gekruis met Sebastian Sebal en so, wat mense seker onthou as 'n interessante karakter. Wat het jy hoe dit geloop? Man, kyk hier so as jy nou daaraan moet dink, as jy nou hierdie Namibiese ouetjie hier van die Kalahari afkom, jy weet nie van vreeslike interessante goeters en jy ken nie baie mense of so nie. Nou stap jy die eerste keer in Parys in. Jy sien die groot stad liggies en goedjies. En die eerste ou wat jy sien wat jy by die klub instap sien en jy sien hierdie ou daar sit met sy lang hare. Hy drink sy koffietjie, sy espresso koffietjie. En jy gaan nou met jou vriendelike 21-jarige hand en jy gaan groet die ou ordentlik en hy kyk jou net so. En hy sê net vir jou in Engels, hallo. Met so diep stem. Jy kry so 'n bietjie van 'n benoudheidjie daar so op jou. Maar dis 'n baie interessante karakter daai. Yes. En hy's ferm. Dis 'n man so sê, ons het saam met hom 'n game ook gespeel een keer. En jy verstaan nie die taal nie en jy doen lyn staan en jy weet nie wat aangaan nie en jy speel saam met hom. Hy het my daai een slag so uitgekak, nê. Ek het nie eens geweet wat hy sê nie, maar ek het gevoel ek was nou lelik hier uitgekak. Yes. Sebastian Sebal nogal scary, Ja. Nee, hy maak jou bang as hy vir jou kyk. Ek het hom gesien op TV speel en Ja. was altyd het 'n presence gehad. Ja, nee, ag, maar ook soos wat hy is, oordentlik en baie vriendelik en as jy hom eers leer ken en so. Maar nee, ek het hom geniet. Hy was een van my snaakse karakters in Frankryk gewees, ja. As jy nou so 'n bietjie terugkyk op jou loopbaan wat jy so ver gehad het met Namibia en so, wat is van jou gunsteling plekke waarna jy toe getoer het of van jou gunsteling herinneringe van jou loopbaan met Namibia? Ag, ek dink met Namibia is jy ou het die voorreg as 'n ou kan World Cup speel, dan sien jy baie mooi plekke en so, maar die slegte dele vir my is maar altyd hier Afrika opgaan. Jy het nie altyd die mooiste dele waar jy bly nie en jy het ook nie altyd die lekkerste travel soontoe nie. So daai is maar altyd die
hoe sê mense die klippekou deel van Namibië, maar as jy deur daai goedjies kom, dan jy weer jou lekker dele soos met 'n World Cup. Jy het 'n voorreg om saam met hulle te gaan. Japan was weer vir my een van die hoogtepunte. Hulle was nou weer vir my, dis 'n ordentlike plek. Dis mooi. Die mense is vriendelik. So en als loop mooi. Die treine werk, die busse en daai was my 'n goeie ervaring van saam met Namibië om by so 'n plek uit te kom. As jy nou dink aan die toer wat voor lê in Uganda en so, ja, daai qualifiers en so, ja, ons het daarom 'n gunstige draw dat ons aan die finaal kan kom sonder om teen Kenia of teen Zim te speel. Ja. Wat dink jy gaan belangrik wees vir Namibië in daai toernooi? Man, is wat ek nou net ook gesê het, ek dink vir Namibië is dit daai dat die ouens net ordentlik kan saam gel. Jy moet jou spannetjie kry en die ouens moet kan saam gel en lekker saam speel. En om die of althans die mense moet nooit die spanne onderskat nie. So ek dink die eerste game moet 'n ou kyk of jy nie al jou goedjies in plek kan kry en net die basiese goed ordentlik kan doen. As jy teen 'n goeie span of 'n beter span soos Zim of Kenia kom, dat jy daai goedjies in plek het, dan kan jy met hom mooi loop. As dit by die moeilike dele kom, dat jy weet wat om te doen. Een ding wat ek vir julle manne kan nou sê is, Prince het nou die heads up gegee en gesê, Manchies is gereed, so die braaipaai is klaar, wag net vir ons. So ons gaan dit gou vir 'n kort advertensiebreek en dan is ons terug met Prince en die braaipaai. Okay, soos ek gesê het, kykers, ons het net vir Prince gewag om klaar te maak met die Manchies. Ons het, voor ek vergeet, die naam is baie kompleks. Ons het 'n Fruity Tootie. Vir ons 'n goeie kolle shot vandag. So voor ons dit kom, Prince. As jy net vir ons kan asseblief die braaipaai wat ek en jy so hard op gewerk het. There we go, gents. Bon appetit. It looks nice. No, definitely. Ja, nee, ek moet sê, lyk dit kak, dit was lekker hoor. We're trying to give a bit of a tribute to our conditioning coach. He's a bit of a turn and burn. Too much. Okay, can you just explain to I don't know, Andrew the process and the hard work that we put through to get all of this together? And the ingredients. The ingredients. What would we use? So inside this pie we have a bit of boerewors, we have a bit of cheese and tomato paste, and then a bit of is it relish as well. Then we just added a bit of rosemary, some salt, some pepper, chili flakes, and some sweet chili. A lot of ingredients, but trust me, the concoction works. Okay, so I don't know, ek sal sê proe jy vir ons eers. Okay. Dan laat weet jy vir ons wat jy dink. Okay. Maar soos ek vroeër gesê het, wat ek gesê het, ja, so vasbyt en lus like. Yes. So proe met ons. Kom ek proe maar hier, gaan sien eenetjie. Ja, op my brood. Asai, dankie. En Andrew terwyl hy nog vir ons proe, Prince champion, of course, make sure taste it for us. Ons het klomp rugby en sport aan die gang hier en ek weet nie rugby nie eintlik. Rugby is net hierdie wedstryd wat ons het. O, die eerste divisie se wedstryd is ook aan die gang. Tosha Lions teen Oranjemund. Dis ons curtain raiser voor die Wildbeaches. Voorwedstryd 12:00, ja. Yes. En dan is daar ook netbal in UAE. As ek nie verkeerd is, so in Dubai is daar ook netbal aan die gang waar die Desert Jewels teen USA dink ek sal nog show. So daar's nog klomp wedstryd aan die gang. Iets anders ja, goed gevaar in 'n toernooi, so hulle ja, kans om miskien daai toernooi te wen dalk. En dan natuurlik ook nou maar by 'n cricketspan wat hierso aan die speel is, 'n toerspan hierso van India af, so Vrydag en dan weer Sondag, eendag wedstryde, 50 boubeurt wedstryde, hierso by die nuwe stadion. Okay, daar hoor julle van die man af. Ons het nie meer tyd nie, maar kom ek hoor jou so woorde van die braaipaai, hoe sê? Ek moet sê die braaipaai loop mooi. Okay. Ek hy's lekker souserig, die kaas het gesmelt. Pyk Prince, goeie werk. Goed idee. So well done. Okay. There you go. Soos ons altyd maak, we stick to the culture. Almal vat tog asseblief hulle se Fruity Tooties. Ons het almal confirmation gekry die braaipaai is baie lekker. So, soos ons altyd sê, voor ons gooi kolle sê ons cheers maar bietjie. Geluk aan die
voorspoel met die game môre manne. Dankie hoor. Groot wedstryd, ek hoop die kos aan help. En dis ons vriend Pipi en ons sê gooi kolle. Gooi kolle.